Goeiedag en baie welkom bij ons ochtendoordenking. Ons is in Spreuke 9 en ik vraag dat jy saam my lees. Spreuke 9 vers 9. Een gelovige is heeltemal anders. Wijs jou mooi op sy foute, sal hy jou lief hê. Gee hom goeie raad en hy verstaan die lewe beter. Leer hom om reg te lewe en hy ken groot geluk. Nou ons moet terugspring na ons vorige skrif van gister om hierdie te verstaan. Die vorige een het vir ons gesê, iemand wat met God spot, dink mooi jy met hom werk. Want so 'n persoon, as jy hom terechtwijs en al hierdie dinge nie met wijsheid hanteer nie, raak hy eintlik net jou vijand en jy bereik niks met hom nie. Maar hier in teendeel sê, as jy vir 'n gelowige terechtwijs en jy help hom met liefde, dan groei hy. Hy groei in wijsheid en sy lewe ken groot geluk. Wat my interessant is hierso, is dat as ons kyk hoe Jesus geopereer het, Jesus het nie agter mense aangeloop gesê, hoor jy, ach asseblief, wil jy nie asseblief het reg doen nie, hoor jy, wil jy nie asseblief hierdie en hierdie doen nie, kom volg my asseblief, ach nie, moet nie waar, jy gaan vir jou broodjie en 'n visie gee. Nee, Jesus het die waarheid verkondig, hy het die waarheid geleef, en die wat hom wou volg, het hom gevolg. En net so het ek en jy nodig om te besef dat ons leef in die waarheid, en ons kan die waarheid met mense gesels. Maar ons hoef nie mense, die mooie woord in Afrikaans, die idiom is om, ons hoef nie mense te lek om Jesus te volg nie. Dit is die gees van die Here se werk, wat mense moet oortuig, oortuig van sonde, oortuig van geregtigheid, oortuig van oordeel, en dit is hy wat hulle trek na God toe. Ek en jy is die een wat die waarheid moet bring. Die Heilige Gees is die naprediker. So wanneer ek en jy met mense praat, het ons nodig om te besef dat ons verantwoordelikheid is om die waarheid te leef, die waarheid in liefde te verkondig, en dan die mense te lees en te weet, hoe gaan ek hierdie hanteer? Is hierdie 'n wyse ou? Is hierdie ou wat die Here al reeds ken en ek kan met hom gesels en dit groei om? Of is hierdie ou wat ek nou net parels voor die varke gaan gooi om het so te stel? Moet hierdie ou eers by Jesus uitkom? Moet ek eers net sy vriend raak? Moet ek eers net uitvind wat is sy probleem? Hoekom is hy teen God? Ons moet lees wat is God se plan wanneer ons met mense in aanraking kom. Kom ons bid, ons vra vir die Here dat hy ons ook daardie wysheid sal gee, sodat ons die regte mense mee in aanraking sal kom, wat hy wil hê ons moet beïnvloed. Kom ons bid saam. Here, ons lewe 'n lewe vir u. Ons lewe is 'n lewe vir u koninkryk. En Here, elke dag op aarde weet ons dat u ons in mense in aanraking bring, en as mense het ons nodig het om mee te praat, gee ons wysheid oor hoe om dit op te tree, hoe om dit te hanteer, watter mense om hoe toe te spreek, en Here, help ons om te leef dat ons die lig van Christus is, dat ons die goeie nuus uitdra, deur wat ons leef en deur wie ons is, dat ander mense sal honger word en dors word en soekend vir die vrede, vreugde en liefde wat ons in ons lewe het, dat hulle U sal begin soek. Gebruik ons vandag in Jesus naam. Amen. Hoop jy het 'n wonderlike dag. Tot ziens. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as jy elke keer dat jy 'n video kyk net het bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir jy bydra, Snapscan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bank besonderhede.